Julian Relingeis is 'n stit wat ernstig naam gemaak het by die Lions en later by die Springbokke ook. Ons gaan gevaar 'n bietjie braai en dan skaap chops. Ek dink jy daai deksel vir ons opsit. Dan dit gaan gaas af hier. Dis wild. Wow. Jy begin net my hand onder die tafel vashou. Kom ons kuier saam. Sy bestaar ribs. En eet dit met haar hande. En toe dink ek nee, dis nog ons 'n vrou. Sy sal weer met wie ek op pad kan stap. Buite die lyne. Ek sal. Cheers op ons. Cheers. Cheers.